Goeiemôre. Dit is Dinsdagoggend, die 14de Maart 2023 en ek groet julle almal hartlik hier vanaf die walle van die groot rivier. En vanoggend wil ek begin deur net vir julle terugvoer te gee oor die BYBEL-projek waarmee ons onder andere besig is. En dit is om daardie typiese oud weermag Bybeltjies aan ons lede te kan gee. En verskeie mense het bygedra om die drukwerk moontlik te maak. Ons het reeds vasgestel waar ons dit kan druk, hoe ons dit moet doen. En die proses is aan die gang, net sodat die wat bydraes gemaak het daarom weet, ons is besig met die projek met die Bybels. Dan 'n vinnige opdatering op die NAVO staking, wat hulle gesê het, hulle gaan van vandag, of van gister af althans, die krane oopdraai en 'n bietjie hulle sterk terminologie gebruik, hulle het gesê, dis nou oorlog, en ons weet, daar's reeds verskeie mense wat oorlede is as gevolg van die afwesigheid van diens in die hospitale, en dat die weermag toe onder andere ook gevra is, om te gaan help in sekere hospitale, om dan te sorg dat daar verpleging kan plaasvind. In die proses lees ons ook in gister se nuus in die koerante, onder andere dat die weermag se gemiddelde ouderdom is te hoog, en dat hulle dringend aandag moet gee om jong manne en jong mense in te kry in die weermag, maar daar is nie geld daarvoor nie. Daarmee saamgesien het die polisie oor die afgelope 2 jaar 12.000 minder lede in diens, en is daar ook baie weinig nuwe aanstellings en nog minder wat met ondervinding of ervaring kan aansluit. Dan is dit eintlik verstommend dat 'n mens sien dat in die Weskaap, juist daar waar die grootste gedeelte van die bevolking Afrikaans sprekend is, dat die polisie daar weier dat Afrikaans gebruik word, of dat daar enige van die leers oopgemaak word in Afrikaans, en alles moet in Engels wees en niks in elkeen se persoonlike taal nie. Nou wonder ek wat het geword van die taalbeleid wat dan nou handel rondom die 11 verskillende landstale. Ek vra verskoning, maar in die koeligheid van die oggend sit ek baie keer maar met so effens van 'n nat neus wat minder aangenaam is, minder lekker is en meer pla. Nou ja, ten opsigte daarvan sien ons dan dat die weermag en die polisie eintlik swakker daaraan toe was as wat hulle 'n jaar of 2, 3 daaraan toe was. Nou ja, intussen het beerdkrag nou weer toegeneem na fase 4 en fase 5, en elke keer nes iemand dink, nou gaan dit met ons beter met die krag, dan is dit letterlik vir 'n paar ure en dan is ons maar weer terug op die hoër beerdkragfases. Nou dit alles wat aan die gebeur is met die aanloop tot die groot staking wat gepropageer word vir maandag die 20ste Maart, wat dan natuurlik veroorsaak dat dit 'n lang naweek vir baie mense gaan wees, en ek kan aanvaar dat baie besighede gaan sluit juis vir daardie rede. Skole het reeds aangekondig dat hulle maandag gaan toemaak, en ek sien dat baie mense beveel dan ook hulle luisteraars, hulle ondersteuners aan, om maar rustig te wees, waaksaam te wees, en onnodige rondryery en uit te skakel, en indien moontlik dan nou glad nie jou besigheid oop te maak nie. Nou, dit is die advies wat baie mense gee. Ons hoofkantoor, ons Nasionale Oproepsentrum sal egter oop wees, beman wees, waar ons dan gereed sal wees om inligting te ontvang. Mense kan inskakel na ons oproepsentrum
en hulle kan dan vir ons sê wat in hulle omgewing gebeur en ons hou dan 'n kaart by en nuwe inligting wat inkom sal ons dan onmiddellik oor Radio Groot Rivier deurgee na die luisteraars toe. So as jy meer wil weet wat alles gaan gebeur daardie dag of wat aan die gang is om te gebeur, is dit goed wees as jy inskakel op Radio Groot Rivier en dis natuurlik Radio Groot Rivier, een woord, alles klein lettertjies, .co.za. En dan sal ons jou op hoogte hou van gebeure soos wat dit gebeur, en indien daar nie veel gebeur nie sal almal maar baie dankbaar wees daaroor. Maar dit bring ons by die volgende vraag wat ek vir julle wil vra, en dit is, hoe gereed is jy? Jy weet, elke keer wanneer daar 'n situasie ontstaan, soos in Julie van 2021 in Natal, 'n dreigende situasie soos nou in Maart 2023, dan is dit asof almal ewe skielik baie bewus word van hoe nederig en onseker ons eie posisie en toekoms dan is. En dit is tye soos nou, waar jy jou hand in jou binnesak moet steek, en dan uittrek en kyk daarna, en jouself die vrae eerlik vra en antwoord. Hoe gereed is jy vir dit wat almal tans voorspel, wel een of ander tyd in Suid-Afrika gaan gebeur? Dit kan enige tyd gebeur. Ons praat van netwerk en eenstalting, ons praat van xenofobie, ons praat van geprovokeerde geweld wat kan plaasvind, maar dit kort net een vuurhoutjie om 'n hooibiet aan die brand te steek. So dis een insident wat Suid-Afrika kan laat ontplof in 'n situasie in. En daardie insident kan of mag selfs eerskomende maandag die 20ste wees. Persoonlik voel ek nie so nie, maar ons moet altyd gereed wees vir dit wat kan gebeur of dit wat daaruit kan voortvloei. Dis in elk geval 'n goeie oefening om te gaan kyk dat jou goed in plek is, dat jou voertuig vol brandstof is, dat jy genoeg kos het, genoeg water het, genoeg medisyne het, al daai goed wat nodig is om deur 'n moeilike tyd te kom wat voor lê. As die situasie eskaleer en uitbrei uit die aard van die saak, sal ons daardie inligting deurgee, ons sal dit verwerk, ons sal besluite neem daar rondom, en op 'n stadium, as dit 'n sekere punt bereik, sal ek my mense van Suidland Verdediging opdrag gee om te onttrek. Maar dit is nie iets wat sommer net gaan gebeur nie, want 'n mens moet die implikasies daarvan ten volle besef, en die implikasies kan nou wees enigiets van, as dit dan nie werklik energie is nie, wat word van die persoon se werk, so daar is 'n klomp goed wat in ag geneem moet word. Ons wil nie onnodiglik onttrek, 'n onnodige situasie opjaag, om dan ons mense in die hoofversamelgebied saam te trek nie. Maar ons sal hulle op hoogte hou, en sal julle ook deurlopend op hoogte hou van wat gebeur. Maar dis 'n goeie tyd om te gaan kyk, hoe lyk jou roetes, waarheen gaan jy, wat gaan jy doen, waar gaan jy bly, as daar probleme in ons stede uitbreek, en veral in ons stede. Want op die platteland gebeur dit ook, maar gewoonlik is die getalle bietjie minder, en sal die werklike groot wanorde en chaos eers duidelik sigbaar wees in ons stedelike gebiede, waar dan ook minder organisering van mense en inwoners plaasgevind het. En vir 2 jaar, of meer selfs langer, waarsku ek nou alreeds op hierdie selfde YouTube kanaal, dat die een of ander tyd ons dalk daardie punt gaan bereik, waar geweld onbeheerst gaan uitbreek en versprei. Gesien dit ook in die agtergrond van die verswakkende polisie, die weermag wat nie meer hulle getalle kan handhaaf nie,
en wat nie geld het om te moderniseer of om uit te brei of om meer mense op te lei nie, daardie gevolge, daardie gebreke, alles saam vorm 'n prentjie. En dan onthou net, as jy vasgekeer word in die stad, in so 'n situasie, gaan dit nie help om te wag vir die polisie nie, want dit gaan waarskynlik nie gebeur nie. Die kanse dat hulle by jou gaan uitkom is minimaal, want die eerste fokus sal wees op die regering, wie eintlik verantwoordelik is vir al hierdie gemors. Maar hulle gaan fokus om daardie groeperinge veilig te hou. Maar dan weer eens, dis nie asof daar iets gaan gebeur nie, dit kan gebeur, maar dis nie 'n uitgemaakte saak dat dinge maandag sal skeefloop nie. My aanbeveling is, dis dalk nou die tyd, nou dat jy herinner word aan hoe kwesbaar ons eintlik is, hoe tasbaar ons is, hoe maklik dit kan wees om in hierdie proses seer te kry, dat dit juis ons aanmoedig om nou deel te raak van 'n groepering, om aan te sluit, om lid te word en te sorg dat jy so goed as moontlik voorbereid is. Maar dit gaan nie net oor die oorlewingsgedeelte nie. Ons moet ook dink aan wat gaan gebeur daarna. Wanneer as al hierdie chaos nou verby is en ons het nou oorleef, hoe stabiliseer ons weer die land? Hoe kry ons weer die land in orde en operasioneel? Wat is die boublokke wat ons gaan gebruik van basiese oorlewingssituasie af tot waar ons weer 'n volle funksionerende staat het? Dit gaan 'n lang proses wees. Hierdie geweld en anargie gaan nie 'n kort paar weke situasie wees nie. Dit gaan 'n lang deurlopende proses wees. Ons gaan werklik waar ons hande vol hê en baie opofferinge moet maak en dit gaan baie toewyding vra van ons. Maar daardie beplanning het ons gedoen, dit is in plek, so ons kan dit aktiveer die oomblik wanneer geweld uitbreek. Ongelukkig is dit net inligting wat dan uiteindelik by ons lede sal uitkom en nie noodwendig by ander nie. Ons moet ook dophou dat die situasie met die banke is tans nie goed nie. In Amerika het nog 'n paar banke geval. Ek dink dis nou 4 of 5 wat tot op hede geval het. En daar is natuurlik ook van die banke wat met crypto werk, wat nou sleg tweede kom op hierdie stadium. En dan is daar gerugte dat dit reeds begin deurspoel na sekere banke in Suid-Afrika. Nou dit was jare terug al voorspel, dat wanneer die situasie in die wêreld die punt bereik waar ons nou is, dan gaan daar 'n probleem met ons finansies kom. Die rand gaan baie val, ons gaan swaar kry, ons gaan sukkel, ons gaan nie weet waarmee ons dinge moet doen nie. Nou, ons weet dat die Amerikaners se hele ekonomie is gebaseer op 'n oorlogsekonomie en dit is dalk die hoofrede waarom hulle so druk vir 'n groot oorlog in die ooste van Europa, om dan baie wapenstelsels en so meer te kan verkoop, om hulle ekonomie op 'n manier te probeer red. Ongelukkig speel so 'n situasie reg deur die wêreld en word almal langs die pad beïnvloed, ook ek en jy. So hou dit in gedagte. Daar is 6 dae oor na Maandag toe. Doen wat jy kan met wat jy het om so gereed as moontlik te wees sou die onmoontlike gebeur. Geniet jou kondensmelk koffie vir oggend en ek sien julle môreoggend weer. Dankie.